Goeienaand allemaal, welkom bij vanaandse Pinksterdiens. Weer eens baie dankie vir almal se deelname en dat ons op hierdie kostbare manier kan Pinkster hou. Ons gaan vanavond dan aan met ons Pinkster thema van uitgooi na lewe gee. Ons het begin met die metafoor van die morgenster, wat ons iets help verstaan het van niet, dat ons niet is in Christus en dat die nietwording ons richting moet gee. Ons tweede thema was die stad, wat ons herinner het aan volharding. Toe het ons die metafoor van die rivier gebruik om ons te help verstaan dat God is die bron van lewe. Ons het gisteraand gekyk naar die metafoor van die mense, die figure op die mosaïek kunstwerk aan die voorkant van die kerk. En dit het ons herinner dat allemaal wat soek en allemaal wat wil is welkom om te drink van hierdie lewende water. Vanaandse metafoor is die wildspok. Door die metafoor van die wildspok gaan ons uitgenooi word om opnieuw te dink aan ons eie soeke na God. Maar voordat ons gaan begin, kom ons raak stil en ons bid saam. Here, baie dankie dat U ons God is en dat ons na U toe kan nader, Here, soos een wildspok wat smag na waterstrome. Here, wees U die God wat ons help om vanaand te verstaan wat U soek van ons, Here. Here, dankie dat U teenwoordig is en dat U nie afwezig is nie en dat ons na U kan uitroep, Here. Maak ons harte, ons denk en ons siele oop om te ontvang dit wat U vanaand met ons wil deel, Here. Amen. Ons gaan nou geleentheid geef vir Benny om met sy kreatieve denke vir ons een paar vinnige feite te gee. Hallo julle, ek kan nie te hard praat nie, want ek moet my maatjie soek. Ons speel wegkruipertjie. Voor ek hom soek, wil ek julle gauw vertel van die mooi wildsbokkies wat ons nou die dag gesien het. Hulle behoort aan die familie Horingdraers. Hulle is soogdiere en plantvreter. En o ja, hulle het kortstaarte. Ons sing so baie mooi liedjie oor hulle altyd in die kerk. Voor ek gaan, het ek 'n grappie vir Dominee. Hallo Benny! Knock, knock! Hoe is dit? 1, 2, 3! 1, 2, 3, wie? 1, 2, 3, blok jou! Ek moet nou my maatjie gaan soek. My ma sê altyd, soek en jy sal vind. Ciao! Baie dankie Benny vir jou drie vinnige feite oor bokke en jou humor. Ons waardeer het verskriklik baie. Ek moet sê, ek is baie mal oor ou Benny. Ek dink hy gee vir my ook 'n bietjie nuwe energie tydens hierdie Pinkster. So vanaand se metafoor sluit dan aan weer by Benny se drie vinnige feite en gaan ons stilstaan by die metafoor van die wildsbok. 'N skrifgedeelte wat ons dan help om iets van hierdie metafoor te verstaan is die baie bekende Psalm 42 en dan vooral vers 2. Die psalmskrywer skryf die volgende oor wildsbokke. Soos 'n wildsbok smag na waterstrome, so smag ek na U, o God. Om iets van hierdie metafoor te verstaan, is dit ook belangrik om iets rondom die boek Psalm te verstaan. Die boek Psalm bestaan eintlik uit 5 afsonderlike dele, 5 afsonderlike boeke. Die eerste boek is Psalm 1 tot 41, die tweede boek Psalm 42 tot 72, derde boek is Psalm 73 tot 89, die vierde boek is Psalm 90 tot 106 en dan die vyfde boek is Psalm 107 tot 150. Maar wat interessant is van elkeen van hierdie 5 boeke is dat almal deurgaans ingelei word met die tema van God se teenwoordigheid, 'n God wat teenwoordig is. Maar wat Psalm 42 tot 72 anders maak, is dat hierdie inleiding handel oor die ervaring dat God afwesig is, dat God nie teenwoordig is nie. So die soeke na God gaan oor die ervaring dat God afwesig is. Die psalmskrywer is Dawid. Sy behoefte is om voor God
te verskyn. Ons lees daarvan in vers 3. Saam met al die gelowiges op die heilige berg van God. Maar die behoefte van David word verijdel deur die feit dat hy nie by die tempel kan uitkom nie. Hy kan nie by sy aanbiddingsplek uitkom nie, die woonplek van God. Hoekom kan hy nie by God se woonplek uitkom nie? Hy is waarskynlik in die Jordaangebied vasgevang, waarskynlik deur vyande of teestanders. In hierdie ervaring van vasgevang, kom die psalmskrywer en hy gebruik dan ook water om iets vir ons te verduidelik. Water om oor die pyn van die lewe te praat. Hy ervaar nie net dat hy dag en nag in trane is nie, weens die spotlag van die vyande nie, maar hy moet luister na die waters wat teen mekaar raas, waarskynlik by die Hermonberg waar die Jordaan opspring of ontstaan, wat hom aan sy swaar lot herinner. Die val van hierdie water en die beweeg van hierdie water herinner hom aan sy eie swaar kry. Hy gebruik dan die bruisende waters as beskrywing van die golwe van die lewe wat oor omslaan. En dit is dan vanuit hierdie emosie wat die psalmskrywer skryf. Soos 'n wildspok smag na waterstrome, so smag ek na U, o God. Die realiteit is, God is nog nooit afwesig nie. Dit was 'n ervaring van God wat afwesig is. Die psalmskrywer het net 'n ervaring van God se afwesigheid gehad. En dit is in hierdie intense ervaring wat die psalmskrywer smag na God. Soos 'n wildspok smag na water. Die realiteit is, ons ervaar God ook soms so, afwesig. Net so ervaar ander mense ook God, afwesig. Ek kan nogal dink dat mense dalk geworstel het met God se teenwoordigheid in die laaste paar weke van isolasie. Dit is dan wat ons kerk se deure moet oop wees om hierdie soeke te ontvang. Dit is dan wat ons 'n veilige ruimte moet skep waar mense tuis kom. Tuis in die huis van die Here. Tot in lengte van dae. Mag ons daardie kerk wees wat mense ontvang wat dors na die Here. Mense wat soek na die Here. Mag ons 'n kerk wees wat emosies aanspreek, soos David se emosie en verlange na God se afwesigheid. Om iets van hierdie soeke met ons te deel, het ons van Nina gevra om sommer net iets uit haar eie lewe uit met ons te deel. So kom ons luister na Nina se storie en hoe sy dink oor die soeke na God. As 'n tiener met 'n baie besige skedule, is dit partykeer moeilik om kwaliteit tyd saam met die Here te spandeer. Ons is baie keer geneig om dit na te jaag wat ons dink reg is vir ons, sonder dat ons by die Here uitkom en hoor wat sy wil is vir ons. Ons elkeen het 'n spesifieke roeping op aarde en ek dink dis nou die tyd om by die Here uit te kom en te hoor wat sy roeping vir ons is. Ons is geneig ook om baie keer te fokus op aardse dinge en ons moet eerder die eerste die koninkryk van God soek en meer fokus op dit wat ewigheidswaarde het. Ek wil elkeen uitdaag om die Here te soek in elke dag en elke situasie, deur klein goedjies en selfs net te kyk na die natuur. Dankie. Ons bid saam. Here, ons weet of ons bely, Here, dat ons soms ervaar dat U afwesig is. Ons bely, Here, dat ons soms sukkel om U teenwoordigheid te ervaar, Here. Maar ons verstaan ook dat daar 'n klomp mense, Here, wat ook so voel.
Maar ons hart is, Here, is dat ons sal smag na U, soos wat David na U smag het. Ons hart is, Here, is dat ons dan ook een kerk sal raak, wat ons deure oopmaak vir mense wat dors en honger na U. Mense wat smag na U, mense wat sukkel om U teenwoordigheid te ervaar, Here. Here, help ons dan om daai kerk te wees. Help ons dan om ons deure oop te maak vir mense wat smag na U, Here. Sodat hulle wat kan doen, Here, sodat hulle kan drink van daai lewendige water, U teenwoordigheid. Here, sodat hulle nuut kan word, sodat hulle rigting kan kry, sodat hulle kan volhard, Here, in U teenwoordigheid. Help ons, Here. Amen.